Hallo Sampie, wat maak jy? Hoe gaan dit met jou? Ek probeer hierdie haardroër regmaak. Dit val net eenvoudig nie werk nie. Wat het jy alles probeer? Man, ek het dit al geskit om te hoor of daar dalk ietsie los is. En dan het ek dit al in die oond gesit, want ek is bang dat dit water gekry en dit sal ek mos vinnig opdroog, is dit nie? En dan het ek al die skroefies stywer vasgedraai. En nou is ek op pad mikrogolf oond toe, want ek dink 'n paar mikrogolwe kan net help om hom weer aan die gang te skop. Nee, wag so 'n bietjie Sampie. Ek dink nie dis 'n goeie idee nie. Maar hey, wat lê hier een kant? Dis die kragkabel van die haardroër. Ek dink dis jou probleem. Jy is nie by die kragprop ingeplak nie. Hey Sampie. Vir 'n Engelsman is jy dan vandag 'n bietjie stadig, hè? Ai, ou Janeman, jy is 'n genius! Ek voel nou net nog erger omdat ek nie eers dit kon uitfigure nie. Ag, Sampie, dis okay man, almal maak ons maar 'n klein foutjie partykeer. Maar hoe klink dit vir my of daar 'n bietjie meer fout is as net die haardroër? Janeman, vandag was net een groot terrible slegte dag. Ag, toe maar Sampie, kom vertel vir my. My oupa was 'n sielkundige en ek het sy gene gekry. Ha, nou ja toe. Janeman, alles het net mooi alles het vandag verkeerd gegaan. Dit het sommer vroeg vanoggend al begin. Toe ek wakker geword het met 'n stuk kougom in my hare, een wat ek natuurlik vergeet het ek onder my kussing weggesteek het. Ha, toe my ma dit met peanut butter nie kon uitkry nie, toe sy 'n skeer gevat en 'n groot hap uit my hare uitgesny. En nou sit ek met hierdie snaakse haarstyl waarvan almal al die dag vir my voorlag. En toe ek by skool toe ry, toe is my fiets se wiel pap. Toe moes ek saam met my ma skool toe ry en natuurlik het sy my voor die hoofhek afgelaai en my voor almal 'n soen gegee. Eeuw! En om alles te kroon, toe kry ek 'n F in my vasvra vandag, want ek het gedink is eers môre. Shame, Mosampie. Maar dit klink dan nie te erg nie. Wat? Hoe kan jy dit sê? Wel, is jy mooi ding? Het jy 'n nuwe haarstyl gekry en dit lyk nie vir my so bad nie. Jy kan ook meer kwaliteit saam met jou ma spandeer vandag en daarvoor moet jy dankie sê. Daar's baie wat nie 'n ma het nie. En jy weet ten minste sy is baie lief vir jou as sy jou so voor almal soen. En wat wou? Jy soen nou daai Engelse boel van jou en as hy jou klaar gesoen het dan sit die spoeg sommer so rondom jou neus. Jy weet mos. Ja, okay. Maar wat van die F vir die vasvra? Wel, juffrou het gesê dat daai toets tel nie vir die kwartaalpunt nie. Met ander woorde, jy het nog genoeg tyd om jou punte op te maak vir die res van die jaar. Goeiste Janeman, maar hoe kan jy so positief bly die hele tyd? Ag, Sampie, ek is ook nou maar nie altyd so positief nie. Ja, jy is. Jy het nou net my terrible slegte dag soos 'n feesverhaal laat klink. Nee, ek is maar net dankbaar, Sampie. As 'n mens na alles kyk asof dit 'n geskenk is van God, dan word alles, selfs die slegte goed, word baie keer sommer baie spesiaal. Ja, mamma, dis makliker gesê as gedaan nou, maat. Ja, dis waar, maat, maar miskien sal hierdie versie jou help. Jy weet in 1 Tessalonisense 5 vers 18 staan daar: wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God van julle verwag omdat julle met Christus verenig is. En dit beteken nie ons moet dankbaar wees oor al die slegte goed wat gebeur nie, maar ons moet dankbaar wees omdat hy by ons is terwyl dit nie so goed gaan nie. Okay, dankie. Ek sal probeer onthou, maar dit is nog steeds moeilik vir my. Ek is maar net so bietjie uitvoeling uit die laaste tyd. Veral geestelik uitvoeling uit. Het jy al gebid daaroor, Sampie? Nee. Wat van Bybel lees? Het jy al dit probeer? Nee. Het jy al bietjie met jou kerkmaatjies gekuier behalwe met my? Nee, Janeman. Wel, daar's jou probleem.
Jy is nie ingeplak by die kragbron nie, Sampie. Ai, ou Janeman, jy's heeltemal reg. Ek is regtig nie ingeplak by Jesus nie. Ja, net soos hy harddroom nie ingeplak was nie en daarom kon dit nie werk nie. Net so kan jy en ek nie lekker werk as ons nie by die Here ingeplak is nie. Sjoe, ou Janeman, vir 'n egte boerseun is jy darem maar skerp vandag, hoor. Maar Sampie, ek is nou hier. So jy kan saam met my kuier en jy weet mos man, ek gaan jou sommer gou opsie. Dis net wat ek nodig het, Janeman. Baie dankie. Jy's 'n maat, duisend. Ek sê jou wat, ek gaan gou vir ons peanut butter broodjies haal en dan sommer gou op pad soontoe vir my ma sê dat ek ook vir haar lief is. Ek's nou terug, Janeman. Dis reg, Sampie, maar onthou asseblief, as jy daai broodjie bring, sit op peanut butter en stroop. Okay, Janeman. Okay, Janeman. Vergeet nie, dis en mamma. En mamma. Okay, Janeman, ek's nou terug. Sien jou nou.